Jy is almal welkom by Avonture saam met my. Ek gaan julle vandag bietjie wys hoe ek my byt opkook. Right, soos julle kan sien, bak is redelik net so onder half vol warm water, soos in so warm soos wat ek hom kan kry. Nou gaan ons ons kossies ingooi, ons viskossies. Onthou altyd, moenie jou bak te vol maak nie, want daar moet nog baie ander goed bykom wat ook die bak gaan voller maak. Right, heel eerste ons saaitjies. Ek dink hierdie is die hemp seeds. Ons ingooi. Gooi so totdat mens dink jy's genoeg. Right. Mens ruik sommer dadelik oor die warm water die so soeterige reukie van die goedjies wat mens ingooi. Volgende is ons buckwheats. Lekker hoeveelheid hiervan ingooi. Alright. So dan, jy kan sommer jou hand vat en dit roer as die water nie te warm is nie. Maar hulle gaan nog almal water trek. As julle hier so sien, dis hoe dit nou lyk. Daar's party wat sink. Hierdie gaan water trek en dan sal julle sien dit gaan oopbars, wil ek sê. Right. Groot tiger nuts, mense sal sien hierdie tiger nuts is so bietjie groter as normale voer tiger nuts. Hierdie is nou 'n paar kleintjies wat ek daar gevat het per ongeluk. Maar meeste van hulle is 'n bietjie groter teenoor my vinger daarso sien as klein tiger nutjies. So jy kan van dit ingooi, nie te veel nie, dit is net om uit te haal vir hoekbyt. Ja, hiervan is ek nie te lief daarvoor om te veel by te gooi nie. Klein tiger nuts teenoor my vinger, sal jy sien hy is halfte so groot soos daai ander. Kan mens nogal 'n hele klomp van ingooi. Dis hoe ons mix nou lyk. Jy kan hulle 'n bietjie roer. Dit lyk net soos hemp seeds, maar dis oor dat hierdie hemp dryf en die res doen nie. Ons mix lyk eintlik maar meer iets soos daai. Dis hoe dit nou lyk hierso. Gaan ek nog so 'n rukkie roer en dan gaan ek 'n deksel opsit en dit vir tussen 24 en 48 uur los. Right, so meeste van die goedjies dryf nie meer nie, soos julle sal sien, het 'n bietjie water getrek al. Dis hoe ons mix gaan lyk omtrent. Ons gaan dit nou kook. Ek gaan julle nou hier neersit dat julle sien, ek gaan dit oorgooi. Ja. Nou gaan ons hierdie oorgooi in hierdie pot. Dan gaan ons die pot op die stoof sit. Sien julle nou as ek dit klaar gedoen het. Right, so op die pot, daar gaan hy vlammetjie. Hy gaan lekker kook, sit 'n mooi mix voordat hy warm word, gaan ek julle sommer hier so mooi wys hoe lyk die mix. Meeste van die hemp seeds sink nou al. Daar gaan altyd maar 'n paar kies float. Maak net seker julle krap die bak so mooi uit as wat julle kan. En ja, dis hoe die mix lyk. Right, so ons tiger nuts kook. First look hoe dit lyk. Right, so dit is hoe die produk lyk as dit basies klaar gekook is. Ek kook nou dit net nog dat die water bietjie meer verdamp, want ons soek so lekker dik souserige effek op dit. En soos mens kan sien, die tiger nuts is bietjie meer uitgepof teenoor die droë gedeelte van hulle. Ek gaan julle nou wys. Right, soos julle kan sien, hier is die gekookte ene, hier is die droë. Hy vang nogals baie bietjie volume, word lekker vol, lyk asof hy weer nuut is. En ja, hy's lekker gaar. Mens kan dit skoon eet. Dit lyk regtig goed. Hier is die mix. Ja. Right, so hier is ons besig met die eindproduk. Skep dit hier in ons bakkies in. Heel gemaklik. Dis hoe dit lyk. Ja.